Alex Marshall, Suid-Kaap Forum. Vanoggend kuier ons by Jackie Heldenhuis van die Heidelbergse Dorpse Biblioteek. Jackie, vertel ons bietjie wat het die program wat jy hier gereël vir die jongs van volk? Hulle doen herwinning deur plastiese blomme te maak van ou bottels. Dan gaan ons spekboompies plant in ons tuin hiervoor om hulle bewus te maak van die natuurerfenis van ons. Alles rondom erfenisdag. So dan gaan hulle dat die spekboompies weer suurstof in die lug vrystel wat weer goed is vir ons. Ek het vanoggend vir hulle 'n storie gelees oor blomme. En ons gaan ook 'n boekie lees oor herwinning van plasties veral omdat dit die natuur so benadeel. Grootste talent van Dani. Ons is besig om plastiekblomme te maak met hulle. En ja, dan gaan ons die plastiekblomme gaan ons 'n bietjie plant. Die Suid-Kaap Forum kuier vanoggend by Duivenhoksrivier se biblioteek. Goeiemôre, ek is Liesel Thuyse. Ek is werkself hier by die Duivenhoks Biblioteek as biblioteekassistent. Gister het ons kuns gedoen wat gepaard gegaan het met boomplantdag. En ons het daar plak en skeer. Ons het 'n collage gemaak van 'n boom. En vandag se program is weer, dis ook kuns, maar ons het pret met popcorn waar ons die skapie sy velletjie ingesit het.